Dit is 'n uitsonderlike voorreg om as voorsitter van die ATKV die organisasie en sy lede geluk te wens met die 90ste verjaardag. Ons sou nie by hierdie uitsonderlike punt in ons geskiedenis uitgekom het sonder die bydrae van duisende mense wat hul tyd, liefde en passie onbaatsugtig gegee het om die Afrikaanse taal en kultuur te laat gedei nie. In ons oorspronklike beplanning het ons gehoop om 'n nuwe reis aan te kondig vir die ATKV. Wat ons sal lei om Afrikaans uit te brei oor grense, afstand en tyd. Min het ons geweet dat die wêreld ons sal loop om 'n nuwe roete in te slaan. Die ingrendeling het egter nie die passievolle Afrikaanssprekende gestuit om vele nuutskeppings tot die kunskat van ons taal by te voeg nie. In plaas van ons daaglikse reise na ons werke en skole, het ons soos corona skimme in ons ploeterpakkies doelloos in die huis rondgedwaal, besig om te peesel aan pandemie pasta. In ons voorbereiding vir ons weeklikse inkopie uittog, het ons voorberei met maskers en handgel, terwyl ons gereed was om te kiemkoes vir druppelbesmetting. Die handdrukverbod het ons genoop om te elleboogroet of selfs voetgroet. So het ons en ons taal aangepas by 'n nuwe reis. Die verandering van gedragspatrone gedurende die ingrendeling bring egter ook groot geleenthede na vore, waar ons tegnologie meer gereedelik kan inspan om die Afrikaanse taal en kultuur te bevorder. Nie net gaan ons rekenaars, huise en voertuie Afrikaans kan verstaan nie, ons gaan ook rondom virtuele kampvure na die voorlesing van Afrikaanse skrywers kan luister, of intyds na ATKV toneelopvoerings kyk via virtuele realiteit helms. Ons moet in hierdie seisoen van inperking nie die geleentheid misken om Afrikaans op nuwe maniere te laat gedei nie. In Prediker lees ons dat alles 'n seisoen het. 'N tyd om te ween, 'n tyd om te lag, 'n tyd om te weeklaag en 'n tyd om te jubel, 'n tyd om weg te gooi en 'n tyd om by mekaar te maak, 'n tyd om te omhels en 'n tyd om ver te wees van omhelsing. So ook gaan die seisoene weer verander. Dit is my hoop dat ons ook in hierdie tyd energie en wysheid sal vergader om onsself reg te maak vir 'n nuwe reis. Soos die ou Afrika spreekwoord sê, as jy vinnig wil reis, reis alleen. As jy ver wil reis, reis saam. Die ATKV nooi jou hartlik uit. Kom, reis saam.